Hey, vroumense, kom ons gesels bietjie, man. Nou soms is jy 'n baie mooi vrou. Ek gaan baie terug op skooljare. Jy was 'n baie mooi vrou gewees en al die manne het dood gegaan. Al die manne het jou oogies geknip. Mooi liggaam, mooi gesig. Man, kyk, jy was mooi. Jy was miskien die mooiste meisie by die skool gewees daai tyd. Fyn. Nou, soos die tyd loop, dan gaan kom jy agter, jy geniet eintlik die aandag van hierdie klompie manne. En dan kom jy agter, baie ouens gooi hulle se applications in, hulle nga vir jou, hulle is daar. And since you think you are the catch, baie keer as 'n vrou, dan speel ek jy rond met hierdie manne. En baie manne gaan sit in hulle se koppe, dan sê baie van die manne, man, as ek hierdie cherrytjie vat en ek maak haar myne, ek gaan sukkel met hierdie manne wat so pla. So I don't want to make her my girlfriend. Ek wil net proe. En dan kom jy baie keer as jy terug gaan, dan gaan kry jy vroumense wat baie mooi was op die skool. Vandag as jy gaan kyk waar is hulle vandag. Ek maak net 'n scenario so that as 'n vrou, pas jou op. Moenie dink jy gaan op die mark wees vir 'n baie lang tyd, because baie keer dan is baie vroumense gefokus op hulle se mooiheid, because you know what, ek het 'n mooi liggaam, ek het 'n mooi gesig. Maar dan gaan kom jy agter baie manne jag jou en dan dink jy omdat jy 'n mooi gesig het en 'n mooi liggaam, dit gaan so wees vir ewig. Maar dan gaan kom jy agter in jou 30s en jou 40s. Niemand stel belang in jou nie, because why? In jou 20s en jou 30 was jy baie besig. You have dated so many guys. Kyk, jy is mos 'n mooi vrou. So baie manne het jou geapproach. En baie manne het agtergekom, you know what? Dis net 'n touch and go. En al hierdie manne wat vir jou geapproach het, it was just to come, eet weg, eet weg, eet weg. Nou later in die tyd wanneer jy wil settle down as 'n vrou, dan kom jy agter al die manne voel net, nee man. How can I take this girl and make her my wife? Nog gaan staan ek in die kerk en ek dink aan, maar ek wil nou haar wife maak, maar hierdie hele lokasie se mannetjies het daar deur geklop. So soms as jy 'n mooi vrou is en jy het 'n mooi liggaam en jy sien daar so baie manne op jou case, wees versigtig. Kies vir jou 'n man, raak rustig en settle down. Ek sê nie trou nie, raak rustig. Want baie keer dink jy you can get something better. Want jy mos meer gefokus op jy's 'n baie mooi vrou, almal nga vir jou, almal hou van jou. But if you look back in the days by die skool, hoe die manne jou gejag het, hoe almal belang gestel het in jou lewe. And then you look today where you are as a vrou. Dan kom jy agter om te sê, daai mooiheid is weg. Dan kom jy agter dat jy sukkel om 'n man te kry because jou reputation is weg. Jy is